Ons kom nou by nog praktiese maniere van 'n lewe van seën en soos ek gesê het aan die begin, dis ons woorde, dis ons optrede, dis ons dade. Maar woorde, dit swaai, weeg swaar in hierdie geval. En in die vorige sessie het ek verwys na Ephraim en Manasseh. En mag jy word soos Ephraim en Manasseh Dit was Josef se dubbele seun. Dit is sy twee seuns wat deur Jakob, sy sy pa, geseën is. En ek het hier geskryf, dis die God van die derde dag. Hoekom sê ek dit? Die bruilof te Kana was op die derde dag. God Jesus is op die derde dag opgewek uit die dood, maar die bruilof te Kana was op die derde dag van die Bybelse week. Dis nou ons Dinsdag want op die 3de dag van die skepping het God dubbel geskep en van daar af sê die mense en veral die Jode dan die 3de dag is 'n dubbel geseënde dag en daarom is hulle nogal lief om op 'n Dinsdag te trou want op daardie dag het God dubbel geskep en word hulle dan ook dubbel geseën en dit is hoekom ek nou dit my laat dink het aan Hier is 'n situasie seuns wat 'n dubbele seun is en wat beteken dit op die ou einde. Hy sê hier, hy het sy oudste Menassa genoem want hy het gesê God het my alles laat vergeet, al my swaar kry en alles wat my familie my aangedoen het. God het hom die gawe gegee om te vergewe. En dit is vir hom 'n groot seën om vry te wees van hartbrokke, bitternis en hierdie naaiwer wat ons het want jy sien Josef het besef dat hy vry is as hy vry spreek, as hy vergewe en vryspreek. En soos in die Nuwe Testament sê, begin goed doen en seën. Dan is jy waarlik vry van mense wat jou leed aangedoen het en jou seer gemaak het. So vergifnis is nie net 'n saak van dat mense vrygespreek is. Dis ek wat vry is, ek wat vry kom en met my lewe kan aangaan as ek ontslae raak amper as ek het soomag sê van ander mense en Josef het dit besef en daarom noem hy sy oudste seun Manasse. Maar sê hy my die tweede wel die jongste van die tweeling noem hy dan Ephraim. God het my vrugbaar gemaak in die land waar ek verne, verneder is. Die 33:53 vertaling sê God het my vrugbaar gemaak in die land van my skande. En hy ervaar net hoe die Here hom geseën het, hoekom? Omdat Josef getrou gebly het. Hy het getrou gebly aan sy waardes. Hy het nie geswoeg vir Potifar se vrou nie. Hy het nie verbitterd geraak nie. Op die ou einde het hy sy broers geseën omdat God hom so geseën het en kon hy vir hulle kos gee, kon hy weer versoen word met sy met sy vader verenig word eintlik met sy pa en kon sy pa sy twee seuns seën, maar dit is hoekom hy hulle dit genoem het so wanneer ek sê vir my seun Of vir iemand sê, mag jy word soos Ephraim en Menassa, dan sê ek eintlik, mag jy so geseënd wees dat jy vergewe en ek wel ons vergeet nie altyd nie, ons leef sinvol met die verlede saam. Ons leef vry, dit maak nie meer seer nie. Jy kan sien daar's 'n letsel op jou, maar jy die, jy het nie meer die pyn van daai letsel nie en Mag jy so geseën wees dat jy kan vergewe en dat jy met jou lewe sal kan aangaan en mag jy al lyk like dit na of alles verkeerd loop in jou lewe like lyk dit of jy in die verkeerde sogenaamde land en grondgebied is dat God daar jou gaan seën met ander woorde alles werk ten goeie mee vir die wat die Here liefhet vir die wat na sy voorneme geroep is mag jy word soos Ephraim en Manasseh. En toe in Genesis 48 tel oupa Jakob sy twee seuns Ephraim en Manasseh op sy skoot. Hy druk hulle vas en hy seën hulle. Waar sien ons hierdie selde prentjie in die Nuwe Testament? Ek het dit reeds in die Skrif toe ons oor Skrif gepraat het met jou behandel. Jesus tel die kinders op sy skoot. Hy het dit geleer by sy voorvader Abra ag Jaakob want dit is deur die geslagte mondelings oorgedra en hulle moes vir Jesus eh uh, Josef en Maria moes vir Jesus hierdie verhale vertel het en hulle het dit nie gedoen het nie dan het ander mense dit vir, vir hom vertel maar dit was 'n gebruik 'n siklus generasies van seun kom daar in die Bybel voor en oupa Jakob het sy twee seuns geseën en van daai dag af sê hulle die Israeliete So mekaar seën met die woorde: Mag God jou maak soos Efraim en Manassa. Iewers langs die pad het ons dit verloor. En ons kinders, ons en ons kinders lê daaronder, want hierdie seën is nooit oor ons uitgespreek nie. Maar nou kan ons dit weer optel. En ons kan dit weer begin uitspreek. En ons kan weer hierdie Bybelse beginsels begin toepas en ervaar hoe God ons seën, hoe ons vry word in ons gemoed, hoe ons geseën word op elke gebied van ons lewe, omdat ons dit in geloof uitspreek, want dit is die woord van God. Ek het in my lewe verlede week nogal besluit. Dit is die woord van God. Ek gaan dit glo. Ek gaan dit toepas en ek ervaar op die oomblik die vrug van daai besluit om God op sy woord te neem. Ek wil so bid dat jy geseën sal wees dat jy die Here op sy woord begin neem. Ten spyte van verskillende teologieë en wat mense sê, begin net die woord toepas. Glo God, neem hom op sy woord en pas dit toe. Mag jy word soos Ephraim en Manasseh. Nou kom ons by nog maniere van seën. En hierdie eerste een wat ek nou gaan noem, lê my baie na in die hart. En dit is baie belangrik. Lê jou kind na die Here toe. Ag jy ken sommer enige mens wat dit teekom na die Here toe lê. Dit is seker die grootste seën wat jy iemand kan gee, is dat hy die Here Jesus as verlosser aanneem dat hy Yeshua ha mashiah in hom glo dat Jesus Yeshua die Messias is Johannes 1 vers 12 sê maar almal wat hom aangeneem het die wat in hom glo het hy die mag gegee om kinders van God te word Openbaring 3 vers 20 word eintlik geskryf vir 'n gemeente maar ons pas dit op ons persoonlik ook toe kyk sê Jesus jy het my so uit die kerk uit gekerk uit die gemeente uit gekerken ge, gelukkig. Ek staan buite die deur actually en ek klop. As jy my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek inkom en ek sal 'n feesmaal met jou hou en jy met my. Wie dit tref my nou op nuut, mag ons weer in ons geloofsgemeenskappe beleef dat ons die deur oopmaak dat Jesus regtig die hoof van die gemeente sal wees. Hier in my geloofsgemeenskap maak ons 'n punt daarvan om vir die Here Jesus te sê u is die hoof. Ons het voorberei of ek berei my voor om iets aan te bied. Maar hoe die oggend verloop dit sê net die hoof van ons geloofsgemeenskap vir ons en dan laat ons die Heilige Gees toe om die verloop te neem en as ek nie die dag moet sê wat ek moet sê nie, dan sê ek nie wat ek moet sê nie. Dan bedien ons net mekaar. Dan sing ek dalk net net vir hulle om hulle te bemoedig in hierdie tye waarin ons leef. Maar die groot saak is Openbaring 3 vers 20. Jesus klop. Of dit nou in jou geloofsgemeenskap is en of in jou kind se hart. Jy weet, hoekom dit my, so vir my so na in die hart lê. Ek was 10 jaar oud. Ek het die Here Jesus as my persoonlike saligmaker aangeneem. Maar een aand het my pa by my deur ingestap en het op my bed kom sit. En ek het gewonder, wat gaan hy nou vir my vra? Eentlik het ek gedink ek, ek het geweet wat gaan hy vra. En ek het saam met hulle die campus crusades vir geestelike wette gedoen, jy 3 gedoen. Ehm um, geleer wat evangelisasie is, maar daai aand het hy op my bed kom sit en vir my gesê, "Johan, sou jy vanaand te sterwe kom? Is jy seker dat jy hemel toe sal gaan? En om watter rede sal jy hemel toe gaan? En alleen op grond van die bloed die verlossing die sterwe die oorwinning van Jesus Christus alleen grond van Jesus Christus sal ek ewig by hom wees hy is my messias hy is my koning hy is my Here hy is my verlosser my hele lewe draai om hom maar my pa moes as priester hoof van ons huis by my kom sit het en seker maak dat my saak met die Here reg is. Want die volgende vraag is, Johannes, jy môreoggend wakker word en jy gaan skool toe tussen jou maats. Hoe sinvol gaan jou lewe vir die Here Jesus wees? Hoe sterk gaan jou getuienis wees vir hom? Want jy sien, daar's baie mense wat die Here Jesus leer ken, hom aanneem op 'n kol in hulle lewe, maar daar's min wat werklik die prys van dissipelskap betaal. Kom na my toe en ek sal julle vissers van mense maak ek gaan iets van julle maak en dan stuur ek julle uit maar ek en jy as ouer het die verantwoordelikheid om ons kinders na die Here toe te lei ek en jy as ouer figuur het die verantwoordelikheid om hulle wat aan ons toevertrou is op watter wyse ook al na die Here Jesus toe te lei maar dan Matteus 28 gaan leer hulle dop hulle leer hulle om alles te onderhou maak hulle my disippels dit is ons opdrag nie om statistiek te hou van hoeveel mense ons na die Here toe lei nie ek wil amper sê dit tel nie soveel punte as wat ek disippels maak en dis vir my belangrik my kind moet my as model sien my kind ek is sy mentor in die lewe. Die tweede ding is wat nou verband hou hiermee is leer kinders 'n liefde vir die woord. Ek het in die vorige sessie vir jou Deuteronomium 6 vers 4 tot 9 gelees. Maar ek wil hier in Esegiel 3 vers 2 tot 3 sê God vir Esegiel, eet daai boekrol. En hy sê hy het dit geëet en dit wat so soet soos honing In, in die Joodse gesinne is daardie gebruik sodra die kind kan begin verstaan en hy die Torah die eerste 5 boeke van die Bybel begin leer uit sy kop uit of haar kopie uit. Ehm um, dan sal die pa en die ma na die kind toe gaan en 'n lepeltjie met honing vir hulle gee. En dan vir hulle sê pro hier. En dan pro hulle daarin sê o smaak dit O, oh, dis lekker. Papa lekker, dis het lekker, mamma. Dan seën ons seën jou dat die woord van God vir jou soet soet sal wees. Dat jy nie genoeg daar sal van, van kry nie. Dat jy net die heeltyd daarvan sal kan eet. Ons seën jou dat die woord van God in jou sal groei en dat dit vir jou altyd so soet soos honing sal wees. Kom ons sien ons kinders weer daarmee ook. En dan leer jou kind bid. Leer jou kind bid, dit is die asemhaling van die geestelike lewe. Waar ek in my binnekamer Matteus 6 vers 6 ingaan en my Vader bid wat in die verborgene sien en hy wat in die verborgene sien sal my nou openbaar vergeld. Daar waar jy jou kind leer om sy stryd in die binnekamer te stry, daardie oorwinning te behaal, manifesteer die oorwinning in die openbaar. Onthou ook toe 'n kind was Ag skars, jy weet jy jy spaars jou verstand dan begin jy al onthou hoe ons as gesin daar in die sitkamer in my pa was predikant en vereniging gekniel het in die sitkamer en daar het hulle my leer bid. Ek het vir hulle gevra op ekol ek kom maak my 5uur wakker. Papa en mamma as jy lê bid. Ek wil saam met julle bid, ek wil leer om te bid. Ek het altyd eers te gebid vind sodra klaar is dit ek weer in die slaap geraak. Maar daar het ek geleer om saam met hulle te bid en 'n liefde te hê. Want wat is dit? Soos ek gesê dis die asemhaling van jou geestelike lewe, maar dis by by die Here Jesus wees. Dis sommer net onttrek van hierdie wêreld en al sy gemors en net by hom wees. Partykeer sit ek net hier op die stoep en ek sê net Jesus, kietie lief, ek wil by u wees. En dis al. Ma leer jou kind 'n liefde vir die Here Jesus, 'n liefde om met hom te gesels, 'n liefde om te bid. Jy kan elke oggend, elke aand kan ek my kind persoonlik seën en vir hulle bid in die oggende voor hulle skool toe gaan, dan Suse in die vorige sessie verseker net weer hoor Johan die Here is jou God en Jesus Christus daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en dan kan jy Matteus 22 vir vir jou kind in sy lewe net sê jy moet die Here jou God lief hê maar wat gelyk is hieraan Dis gelyk is hieraan jy moet jou naaste lief hê met soos jouself. As ons kyk na wat die vrug van vergifnis is, jy moet jou vyande lief hê, doen goed aan die wat jou haat, seën en bid vir hulle. Dat ek dit van vroeg af vir my kind leer, maar dan sê ek die priesterlike seën spreek ek elke oggend oor my kind uit en dan sê ek vir my kind as ek hom so vashou, vir haar vashou Jy is my geliefde seun, jy is my geliefde dogter en wieke welbehaag. Wie jy sekerig goed so praat. Ek het dit nie geweet toe my kinders in die huis was nie. Maar ek kan dit nou vir jou sê, miskien het jy nog kinders in die huis. Ek kon dit nie met hulle doen nie. Maar nou kan ek hier in my binnekamer en hier in die huis kan ek sê Here in geloof doen ek dit nog steeds. My kleinkinders het ek nou die voorreg gehad om te begin by by hulle oppas so een of twee keer en terwyl ek hulle so aan die slaap maak dan kan ek dit sê hoor en hulle naampie sê die Here is jou God in Jesus Christus jy moet die Here Jesus lief hê met jou hele hart jou hele siel met jou hele verstand en met al jou krag en onthou net jy moet jou naaste jou maatjies lief hê soos jouself en dan sê ek die priesterlike seën en dan sê ek DJ, jy, maar jy's oupa se geliefde seun. Ek is so opgewonde dat ek jou oupa kan wees. Ek is so lief vir jou. Jy behoort aan my. En dan sal ek dink, wat is nie, ek sal nie dink nie. Ek sal die Heilige Gees, vir Heilige Gees, kom neem nou besit van my. Wat is op Vader se hart profeties op hierdie kind se lewe. En dan spreek ek dit uit. Dit kan jy elke aand, elke oggend doen. Elke aand gaan sit jy by sy bedjie sit netjies op sy kop. Waar koppies en doen hierdie hierdie punte so dis 'n manier om te seën. Woorde van waardering vir enige mens maar veral vir 'n kind. Bevestiging en bemagtiging. Jesus het, uh, God het vir God die Vader het vir Jesus gesê jy is my geliefde seun het 'n welbehaan jou. Ek is opgewonde oor jou op die berg van verheerliking toe bemagtig hy nog vir Jesus. Hy sê luister na hom. Bemagtig jou kind in sy gawes. My kind, jy kan mooi teken, teken, sing, wiskunde doen, rugby speel, wat die sport, jy sportief. Bemagtig jou kind. Moet hulle nie in 'n rigting druk omdat jy nie dit kon bereik nie, maar gee hulle die keuse. Dink aan vyf maniere hoe jy kan gaan teken of wat ook al. Maar versterk dit net, bemagtig hulle. Dankie vir wat jy nou gedoen het. Papa is so opgewonde dat jy dit gedoen het. Dankie. Jy's 'n wonderlike kind. Net die feit dat jy by my is, is vir my wonderlik want jy's so waardevol vir my. Ek is so lief vir jou. Mense moet dit so, sê. Daar's soveel mense, volwassenes wat rondloop wat nooit in hulle lewe gehoor het dat 'n pa of ma vir oupa of ouma wil sê, ek is lief vir jou nie. Jy is my geliefde seunie. En dis hoekom so ons op ons ou dag wonder oor God. Maar as ek van kleins af vir my kind kan sê, weet jy, God het jou so lief. God sê vir jou, jy is my geliefde seun. Jy is my geliefde dogter. Hy is opgewonde oor jou. En op dieselfde manier, ek kan jou net dieselfde lief hê. God het jou so oneindig lief, maar ek het jou lief. Jy is my geliefde seun. Jy is my geliefde dogter. Ek is so opgewonde dat jy my kind is. Jy is so 'n waardevolle kind. Jy behoort aan my. Oomblik weer die kind ek word liefgeh en ek behoort. Iemand het my lief en ek behoort aan hierdie gesin en mens moet dit vir 'n kind sê jy behoort aan hierdie gesin. Betekenisvolle aanraking. Dis my verskriklik belangrike betekenisvolle aanraking geen aan 'n aanraking nie hou jou kind vas speel doen lekker dinge saam met hulle daai is daai klein kind van my by die deur en hartklop en ek gil van opgewondenheid hy spring in my arms en ek hou hom net vas of hy kom sit net hier by my oupa sal jy vir my boek lees en dan lees ek vir hom hou hom styf vas jy teem hy maar ek wil pauseer of net so bietjie stadiger hier as iemand en jy weet dat iemand met welle sukkel pas jou kind op pas jou kind op daai persoon wat met welle sukkel moet eers voor die Here gaan sit dit bely sy gedagtes reinig jy weet wat ons drink en wat ons inkry kan nog uit ons lyf uit gaan ons kon uitgedroog word maar die moeilikste wat jy uit jou kan uitkry as jy met pornografie of met traumas uh, gesit het, maar met wels moet ons afhandel. Anders moet ons nie aan kinders raak op enige manier nie, want die duiwel gaan daai swak punt in jou gebruik, want God kan nie teen sy woord gaan nie. As ek sondig verkeerd optree, dan maak ek daai deur oop dat die duiwel daai swak punt van my in 'n in 'n meer laag kan omskakel. Ons moet met rein gedagtes met dit wat waar is, dit wat regverdig is, dit wat rein is, dit wat prysenswaardig of lofwaardig of lieflik en loflik is. Dit moet ons bedink. En hy sê as jy dit doen, sal jy God van vrede, nie net die vrede van God nie, die God van vrede met jou wees, maar 'n kind het nodig om vasgehou te word op 'n veilige, mooi manier. Nog maniere vertroudensverhoudings tussen enige mens is is vertroudensverhoudings belangrik, maar 'n kind, vertroudensverhoudings en 'n plan oor hoe hulle opgevoed gaan word, opbouende verbintenisse opbouend, nie afbreekend nie positiewe vriendskappe, nie negatiewe vriendskappe nie. Ek het op 'n kol besluit en dit mag dalk lelik wees. As persone negatief is, ek vermy hulle, ek sny hulle uit my lewe uit, want jy sien jy word die gemiddel van min of meer die vyf persone met wie jy die meeste tyd spandeer. So as dit negatiewe ouens is, jy gaan die gemiddel van hulle negatief wees. Dit is hoekom ek persoonlik baie tyd by die Here wil deursbring met sy woord want ek as ek nie gedimidd daarvan kan word is dit vir my o geete ek weet nie of enige mensie gedimidd van die woord kan word nie maar dit is ons strewe om soos Jesus te wees so ek spandeer tyd by hom dat hy een van die 5 is sy woord en dan omring jou met opbouende mense Positiewe mense, mense wat jou gaan bemagtig, mense wat jou gaan opbou. Met wie jy 'n vertrouensverhouding wat met integriteit met jou vriende gaan wees, en wees jy so 'n vriend vir daardie persone. Maar as jy nie jouself positief opbou nie, dan kan ons dit nie doen nie. Maar ek wil nie die nie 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 ding doen nie. Ek wil sê ja vir vertrouensverhoudings. Ja, vir opbouende verbintenisse. Ja, ek wil positief wees. Ek wil God op sy woord neem byvoorbeeld. En dan is ek positief. Want as ek op God fokus en nie op die negatiewe nie, dan sal dit ook met my goed gaan en sal ek 'n seën wees vir ander mense. Dan is dit baie belangrik om jou kind te seën om dissipline in 'n groeiplan te beplan spreuke 6 vers 23 gaan nie daarop uitbrei nie want ek het 'n stuk geskryf wat ek gaan aanheg net na hierdie uh video en hierdie sessie wat jy rustig kan gaan lees en jy kan jou dissipline in die in die huise toepas wat ek net wil sê is dissipline sluit aan by dissipleskap en wat is dit die karakter wat God in my ingebou het bou ek en my kinders en en die wat aan my toevertrou is bou ek in hulle in die karakter van wat God in my gebou het bou ek in hulle ek slaan en skree en domineer in al hierdie goed nie want God het dit nie met my gedoen nie God bou sy karakter deur sy woord deur gemeenskap met hom te bou hy in my in en my kinders en die persone wat my sien sien die karakter En as dit vir hulle mooi en goed is, sal hulle dit wil doen. Maar ja, hulle gaan nie lelike ook doen. Ek wil nie soos my pa wees nie, want hy was so en so, by ou ende is ek soos my pa na. As ek net dink aan vergifnis, dis nou net weer so kante aan tekening aan vergifnis. As ek nie vergewe nie, sonder dat ek dit weet, begin ek soos 'n kaktus lewe. Kaktus met sy dorings. Maak mense seer sonder dat ek weet want dis deel van my karakter van wie ek is. Ek is 'n ding met dorings. En mense vat aan daai dorings en hulle loop in daai dorings vas, maar ek weet dit nie want dis dis hoe ek is tot my oë oopgaan en die Heilige Gees my oopmaak en ek kan vryspreek en nie meer daai bitterheid, daai haat, daai wrokke leef nie. Maar so moet my kind se dissipline disiplineskap karakterinbouing beplan word met dit kan jy rustig gaan lees en ek hoop die stuk wat ek geskryf het het vir jou waarde stel grense dis deel van daardie stuk wat ek geskryf het hoe groet ons mense ek kan iemand seën deur net hartlik te wees. Maar nou by baie kerke, dan kom ek daar as 'n vreemdeling aan of as die spreker of wat ook al en hulle weet nou nie wie ek is nie, dan omhels hulle mekaar en dan sien hulle my, "Goeiemôre." Jy weet jy 'n ou wat sensitief is, sal somme verwerf voel. Disselfde hartlikheid wat ek vir mense wat ek ken moet ek ook hê vir mense wat ek nie ken nie, want ons kan so onttuis voel op plekke moet dit nou net nie aangeplak doen nie maar Paulus sê in hierdie skrifgedeeltes wat ek hier op die skerm het vir jou groet mekaar met hartlikheid ek dink van die vertaling sê met 'n broederlike kus ek sal nou net so ver gaan nie maar uh, wees hartlik en vriendelik en opgewonde want hierdie mens wat vir jou staan dit waarden en hy kind van die Here is weet jy as jy daai persone drukkie gee dan druk jy aan die Here Jesus want die Heilige Gees is binne in hierdie tempel wan jy druk weer eens met sinvolle opbouende aanraking. Ai, weet jy, as ons net deursigtig kan wees en die waarheid praat. Ek dink nou aan Genesis 2 waar Genesis sê die man sal sy uh ouers verlaat, hom sê, hy sal sy vrou verlaat, sy ouers verlaat en hy sal sy vrou aanhang. En dan staan hulle en hulle sal daar, daar, hulle sal naak wees. Daai woord in Hebreëus is arōm. Dit beteken deursigtig. Daar is niks geheime vir mekaar nie. Daar is niks tussen ons wat 'n skeytsmuur of iets nie. Daar is 'n absolute gestroopte integriteit, eerlikheid, deursigtigheid tussen mekaar, maar Die stamwoord waarvan dit afgelei het is leius is, is araam en araam is om naak te maak en in die Midde-Ooste het dit daai tyd betee of te beteken dit in die Bybelse konteks beteken dit eintlik om te verneder om bloot te stel to be cunning to be sly so jy maak iemand naak jy verneder iemand deur iets weg te steek dink net as mense met 'n vers um, skelm verhoudings hoe noem mens dit sit dan is daar skielik verskonings they are cunning they they are sly et tot die Here jou oë oop maak en jy die seer wat jy veroorsaak raak sien jy weet iemand het eendag vir my verduidelik dat wanneer sê maar 'n uh, geestelike leier sou preek maar in sy gees en sy siel is daar iets wat nie ooreenstem met dit wat hy sien nie. Daar's nie harmonie 'n 'n kongrehensie tussen my waardes en dit wat ek sien en my leefwyse nie. Daar wat daai land skep dit verwarring. Kan jy dink hoekom is daar soveel verwarring in kerke geloofsgemeente gemeenskaps geloofsgemeentes uh, in huwelike in verhoudings dis kan dit nie wees omdat ons aram nie dis is nie deursigtig nie daar's nie 'n uh, uh, is gelykan tussen waardes en lewenswyse nie Ek dink ons is ons is soos daai wonderwerker daai die VVD, ons is gemesmeriseer, ons is gehipnotiseer deur dat ons dink ons leef ons waardes. Maar ons waarde, dit wat ons dink ons is en doen en dit wat ons doen. Dit is nie dieselfde nie. Daarom waarheid het 'n baie wye betekenis. Dit is integriteit. Dit is om deursigtig te wees dis om eerlik te wees dis dit sou niks vir die mense naby my weg te steek nie dan wanneer ek op enige plek waar kom dit moet my so in my ingeprent wees as ek by die winkel instap dat ek daai winkel en sy personeel sal sien dis vir my so swaar as as besighede begin sukkel ek weet nie hoekom dit vir my so is nie maar ehm uh, dis net vir my sleg As ek baie in die land rond ry en ek kom in 'n gastehuis of ek kom by mense aan huis, die eerste ding is wat ek doen is, ja ek spreek die seën oor hierdie gastehuis of hierdie huis uit. As dit in 'n huis is met 'n gesin, seën hulle huwelik, seën hulle verhoudings on, onder mekaar, seën hulle finansiëel om ek hulle my seën hierdie naweek. Seën hulle en hulle gesondheid en wat ook al by my opkom, ek aan daai vorige video Ek kan daai stappe deurgaan. Maar ek seën die plekke waar ek gaan net om dankie te sê. Die Here seën jou is is al reeds 'n iets wat ons nie net uit gewoonte moet sê nie. Seën die woonbuurt tydens gebed stappe as ek gaan stap, dan seën ek my woonbuurt en ek ek het daar ook iets vir jou geskryf wat ek aanheg net na hierdie video. Nou ja, lekker mondvol. Ek hoop dit was vir jou van waarde. Dit was vir my lekker om met jou te gesels en hierdie dinge vir jou te vertel, dalk het jy baie daarvan geweet dalk. Nie ek het min hiervan geweet. Ehm en die Here het dit so oor die pad vir my geleer, maar ek hoop dit was vir jou waardevol, soos wat dit vir my waardevol is om dit vir jou oor te dra omdat jy vir my baie belangrik is. En ehm um, dit vir die Here ontsaglik belangrik is en jy is so waardevol. En jy is so belangrik vir die Here dat hy soos vir Jesus uitroep nou weer, jy is my geliefde seun, jy is my geliefde dogter. Ek het, het wel begaan jou. En mag hy oor jou lewe uitroep, luister na hom, luister na haar met die wysheid wat die Gees vir jou sal gee. Mag jy op hierdie maniere waar jy kom, iets daarvan toepas en jou lewe mag jy 'n agent van God se seën wees van jou huis tot aan die uiteinde van die aarde en mag jou nalatenskap tot by jou die duisendste geslag wie wat aan jou behoort en wat die Here liefhet mag dit strek tot aan die duisendste geslag van die wat die Here liefhet wie jy geseënd word vloedige seën vir jou. Amen.